Welkom by Blitsvinnig, waar die gas op die bank so vinnig as moontlik 'n paar vrae vir ons moet antwoord. Vandag het ek weer vir Octavia op die bank. So Octavia, is jy reg? Ready. Okay. Gunsteling manier om 'n Vrydag aand te spandeer. Okay. Sleep in the bed on my phone or my iPad. Okay. Soet of stout snacks? Soet, definitief. Hakke, platskoene of sneakers? Platskoene. Beste raad wat jy al ooit ontvang het? If there's a little voice speaking for you to stay, get back in bed and don't go. Okay. As jy ooit na 'n ander land toe moet immigreer, wat se land sal dit wees? I would love Australia. Okay. 'n Leeftyd van verniet reis, soos travelling of verniet kos? Verniet reis. Ja, definitief.